Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om saam rondom die woord te kan kom, te baie belangrike onderwerp vandag. En ons wil weer bid vir u leiding, ons bid vir u gees om vir ons te lei, sodat ons die waarheid oor hierdie onderwerp vandag in u woord sal vind. Stuur die lig en die waarheid, laat die ons lei, o Heere, is ons gebed in Jezus' naam. Amen. Vrienden, ons lesing in ons reeks van Gee my die Bybel, net die Bybel, vandag handel oor die doop. Die doop. Nou, ons het een hele klompie lesings nou reeds gehad, en ons het oorwegend na die boek Openbaring gaan kyk en die boek Openbaring bestudeer, saam met die boek Daniël. Maar het jy geweet dat die boek Openbaring gaan nie oor die dier uit die see uit nie. Want ons het gehoor van die dier uit die see en die dier uit die aarde, die vrou en die draak, die dier met die 7 koppe en die 10 horings. Maar weet jy, die boek Openbaring gaan in werklikheid oor die lam en nie die draak nie. Openbaring gaan oor hulle wat die lam wil aanbid en hom wil volg en nie die draak nie. En hulle wat slechts na die diere in Openbaring kyk, kan dikwels nie verstaan hoekom ons in 'n lesingreeks soos hierdie praat oor genade en oor verlossing en oor die lam en oor die kruis en oor die dag van die Here nie. Die heel eerste vers in die boek Openbaring praat van die openbaring van Jesus Christus. Met ander woorde, alles wat in Openbaring staan, leer ons eintlik wie en wat Christus wil hê ons moet doen. Wie hy is en wie God is. En daarom is daar een tekstvers in die Bybel aan die einde van die boek Openbaring, kyk ek kom gauw, salig, wat beteken die woordjie salig? Gelukkig, geseend. Gelukkig, geseend sal hy wees wat die woorde van die profesie van hierdie boek bewaar. Hier is een belofte, hier is een seën wat God gesê het aan hulle het gaan toekom wat hierdie boek bewaar. En daai seën kan net kom wanneer ek God ken en wanneer ek Jesus ken. En eintlik gaan die boek Openbaring oor aanbidding. In die 12de hoofstuk, die 13de hoofstuk en die 14de hoofstuk het ons hierdie konflik, hierdie groot stryd ontdek, die konflik tussen hulle wat die God van die hemel wil aanbid en hulle wat die dier wil aanbid. Nou die Bybel leer ons dat ons God aanbid oor twee redes. Ons aanbid hom omdat hy die skepper is, maar daar is nog een rede hoekom ons hom aanbid. En ons vind dit eintlik in die boek Openbaring, kom ons lees dit saam. Openbaring 5 vers 6, en ek het gesien en kyk in die middel van die troon en die vier levende wesens, en in die midde van die ouderlinge staan daar een lam asof hy geslag is. Ek is nie besig om in die boek Matteus te lees nie. Ek lees nie in die boek Johannes nie. Ek lees uit die boek Openbaring. Staan daar een lam asof hy geslag is. Vers 14, en die vier levende wesens het gesê, Amen, en die 24 ouderlinge het neergeval en hom aanbid wat lewe tot in ewigheid. So ons aanbid God omdat hy die skepper is. Maar ons aanbid hom ook omdat hy ons verlosser is. Dis die begrafnis, die dood en die opstanding van Jesus Christus wat aan jou en my die lewe gee. En God het vir ons geleg gedenktekens gegee waaraan ons hom sal onthou. Hy het die 7de dag gegee as die gedenkteken dat ons hom sal onthou as die skepper God. En vandag kyk ons na hierdie tweede monument, hierdie tweede gedenkteken
vir sy dood, sy begrafnis en sy opstanding van Jezus. Ons aanbid hom omdat hy die skepper is, maar ons aanbid hom ook omdat hy ons verlosser is. En hierdie vind ons eintlik hier aan die einde van die boek Matteus. Kom ons lees dit, dit is eintlik die laaste woorde van Jezus, amper voordat hy opgevaar het. Nou, mense, laaste woorde het gewoonlik gewig aan hulle. Mens, ek weet nie, wanneer was hy laatst by afsterwe van een dierbare in die familie, opa of oma of oom, en dan sal die familie uitkom, en nadat die persoon nou die laaste asem uitgeblaas het, sal iemand uitkom en sê, wat was opa se laaste woorde? Wat was om Sarah se laaste woorde? So asof die laaste woorde krag in hulle het. Nou hier is amper Jesus se laaste woorde. Hier op aarde, en Jesus het nader gekom en met hulle gesprek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde, gaan dan heen en maak disciples van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Die doop was vir Jesus so belangrijk dat hy dit in sy laaste woorde ingebring het. En toch is daar vandag so 'n verwarring oor die doop, is dit nie? Mense vra, wanneer moet ek gedoop word? Hoe moet ek gedoop word? Hoeveel keer moet ek gedoop word? Erken God alle vorme van die doop? Nou, miskien moet ons aan die laaste vraag eerst beantwoord. Erken God alle vorme van die doop? Nou, die antwoord vind ons in Efesiërs 4 vers 4 en 5. Dis een lichaam, een gees, soos julle ook geroep is in een hoop van julle roeping. Een Here, een geloof, een doop. So hoeveel Here een, hoeveel lichame een, hoeveel doope een. Nou as Paulus dit sê, dan bedoel hy nou nie hiermee dat 'n persoon slechts eenmaal gedoop mag word. Dit slaat nie wat hy hier bedoel nie. Inteendeel, Paulus self het gekom en hy het mense gekry wat reeds gedoop was. En wat vraag hy vir hulle? Hy sê vir hulle, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gedoop is? En hulle sê vir hom, ons verstaan nie, ons weet nie waarvan praat jy nie, ons nog nooit van die Heilige Gees gehoor nie. En dan staan daar in Handelinge dat hy het hulle van daar die punt af geleer en hulle is weer gedoop. Hulle het nie ten volle die betekenis verstaan nie. Nou die meeste van die tyd is een keer genoeg, maar daar is voorbeelde van mense wat gedoop is, maar nie die volle betekenis van daar die doop verstaan het nie, waar hulle gedoop is en afgedwaal het van God, sy bedoeling met hulle lewe, en wanneer hulle terugkom, dan vra hulle om weer gedoop te word. Maar daar is selfs mense wat nie eers seker is of hulle gedoop is nie. Sommige sê, maar ons was baie jonk, en mense sê, ons is gedoop, maar ons kan dit nie onthou nie, ek wil graag weer gedoop word. Nou die meeste van die tyd is dit nie nodig om weer gedoop te word nie, maar, want jy word gedoop en jy volg Jesus, maar die Bybel sê, daar is net een vorm van doop. En dit is die belangrike. En dit is die vorm wat vir meer as amper 10, 11, 12, 13 eeuwe in gebruik was in die kerk. En dit is die doop deur indompeling of deur onderdompeling. Die Griekse woord is die woord baptizo en hy beteken eenvoudig om te doop of om in te dompel, om met water toe te maak. En dis ook waar die Engelse woord baptism vandaan kom. Hulle het hom sommer direk in die Grieks uit vertaal. Miskien moes die ander tale dit ook gedoen het. Dan was daar nooit verwarring nie. Baptism, baptizo. Dis 'n woord wat aanvankelijk nie eintlik 'n godsdienstige woord was nie. Hy was sommer in die algemene omgangstaal gebruik. Een vrou sal 'n stuk lap vat en dan sal sy sê, ek het hierdie lap is nou wit, ek wil hom graag rooi maak, en dan sal sy haar mengseltjie van rooi kleersel in 'n bakkie by aan mekaar maak, en dan sal sy vir haar vriendin sê, luister, ek gaan nou hierdie lap van my doop. Wat bedoel sy daarmee? Sy bedoel, sy gaan hierdie lap geheel en al onder die water druk. So baptizo, as 'n algemene woord, kan niks anders as onderdompeling beteken nie. Die probleem was dat toe die Bybel vertaal is uit die Grieks uit, in die Engels en in ander tale, soos selfs ook by ons in Afrikaans, toe was die Bybelvertalers
was niet meer bezig om te doop met onderdompeling nie. Toe was die besprinkeling reeds deel van die kerk, se leer. En eindelijk moes hulle dit letterlijk vertaal het, maar hulle het nie, omdat hulle op die stadium nie die groot doop aangehang het nie. Die probleem is dat toe Jezus gesê het, gaan doop hulle, toe het hy net een ding bedoel. Hy het gesê, gaan en gaan druk hulle onder die water. Gaan onderdompel hulle, baptizo. Nou, dit gaan ons eindelijk eerst verstaan as ons die ware betekenis van Jezus, sy dood, sy begrafenis en sy opstanding verstaan het. Kom ons lees dit. Paulus maak het eindelijk vir ons baie, baie duidelik, wanneer hy daarvan praat in Romeine 6. Hy begin by vers 1 en hy sê, wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly dat die genade meer kan word? Nou kom sê Paulus so iets snaaks. Wat sê hy? Sal ons in die sonde bly dat die genade meer kan word? Die probleem was dat toe Paulus begin preek het, toe sê hy vir sy hoorders, luister, julle gaan nie deur die wet gered word nie. Julle werke gaan julle nie red nie, julle genade gaan julle red, dis genade en genade alleen. Dat sommige van sy toehoorders gesê het, maar dis nou lekker, weet jy wat, kom ons sondig nog meer, want hoe meer ons sondig, hoe meer genade gaan ons mos nou hee. En dis hoekom Paulus dit sê. Wat antwoord hy hierop? Wat antwoord hy? Hy sê, nee, nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Sal ons voortgaan om die sonde te doen, sodat die genade meer kan word? Nee, stellig nie, hoekom nie? Ons het dan gesterwe vir die sonde. Hoe kan ons langer daarin lewe? Maar wat bedoel jy, Paulus? Hoe kan jy sê ons het gesterwe vir die sonde? Wat beteken dit? Hoor hoe antwoord Paulus dit in vers 3? Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jezus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Jy is gedoop in sy dood. En daarom kan jy nie maar daar uitklim en sommer maar net aangaan met jou ou lewe nie. Hoekom nie? Want jy is gedoop. Gedoop in sy dood. Gedoop in Christus se dood. En dan sê hy in vers 4, ons is dus saam met hom begrawe, deur die doop, in die dood. Sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Dis hoekom jy nie maar net kan aangaan met jou sonde nie. Natuurlik is jy uit genade en genade alleen, door die geloof gered. Jy word nie door die onderhouding van die Sabbat of die wet gered nie. Niemand gaan daardoor gered word nie. Maar jy kan nie aanhou sondig omdat jy uit genade gered is nie. Hoekom nie? Want jy is gedoop. En as jy gedoop het, het jy gesterf vir die sonde. Jy is dood. In sy dood begrawe. Jy sterf saam met hom. Word saam met hom begrawe. En net soos wat hy opgestaan het uit die doodheid, so staan jy op saam met hom in 'n nuwe lewe uit die water. Het jy sterf saam met hom, in sy dood begrawe. En dis wat die dood beteken. Ja, jy word gebore op pad na die verdoemenis, maar die oomblik wanneer jy Jezus ontmoet, jou sonde bely, daaroor berou het, en in hom glo, daar die oomblik word jy wedergebore, sê die woord, jy sterwe jou ou lewe af, jy word begrawe in die water, net soos wat hy in daar die graf begrawe is, jy kom op uit daar die water uit, 'n nuwe mens, om 'n nuwe lewe van gehoorsaamheid aan God te lewe. En dis wat die dood beteken, en dis hoekom het so belangrik is. Dis die monument, dis die gedenksteen van die feit dat Jezus aan die kruis gesterwe het. Hy is begrawe in die graf. Hy is opgewek, hy het opgestaan.
En als ons gedoop wordt, dan deel ons in daar die ondervinding. Nou, die vreemde is, is het niet dat die bijna die hele christelijke kerk herdenk vandaag die zondag. En dan wordt al gezegd, dit is ter ere van die opstanding van Jezus. Hulle gedenk die opstanding. Die Bijbel sê nergens dat ons een dag op sy moet sit ter ere van die opstanding. Die Bijbel sê dat die doop is die gedenkteken van die dood en die opstanding van Jezus. En jy sien, die Satan kry hier twee goed reg, my broer en sister, want die dag as jy een dag vat en jy sit dit op sy vir die opstanding, dan het jy nie meer een dag ter ere van die skepping nie. En dan kom evolutie makkelijk in die prentjie. En eindelijk krijg je twee dingen hier recht, want die oomblik wat je die dag in kan sit, wat eindelijk die doop moet herdenk, terwijl die Bijbel niks daarvan sê nie, dan verloor die doop ook sy betekenis. Want as jy besprinkel, dan verloor die doop ook sy betekenis, want jy word nie weer begrawe in die dood nie, jy staan nie weer in een nieuwe leven op nie. Nou, ek wil hê jy moet mooi hoor wat ek nou sê. Dit wil nie sê dat hulle wat besprinkel is, dit nie ook wil doen nie. Nie ook een nieuwe leven wil hê nie. Nie ook die ou mens wil afsterven nie. Dit slaat nie wat ons hier sê nie. Ek is self besprinkel, ek het my eie twee seuns besprinkel. Die probleem is, die feit is, dat meeste mense, soos ek, vir jare in hulle leven, nie eers bewus is, van wat die Bijbel leer met betrekking tot die doop. Maar die dag as Godse plan en Godse wil en die ware betekenis van die doop aan jou geopenbaar word en jy het verstaan, dan denk ek dat die Here op die dag van jou verwacht om nou iets te doen, om sy wil te doen. Dit is die belangrike punt. Jy sien, die mens kan rationaliseer en jy kan baie redes vind om nie te doen wat die Here vir jou sê om te doen nie. Maar het is gevaarlijk om te rationaliseren, want waar stop je nou? Abel, doen wat God van hem vraagt. Die Heer het gesê, offer een lammekie. Hij offer die lammekie. Kain, rationaliseer, en hij sê, maar weet wat, my broer is een veeboer. Hij het baie lammekies. Ek is een landbouwer. Ek, weet julle wat sal ek doen? Ek gaan van my vruchte bring. Die sap van hierdie vruchte lyk ook mos maar soos bloed. Dit is toch mos maar net een symbool. Dit hoef mos nie ware bloed te wees nie. My bloed en my broerse bloed is maar diezelfde. Daar die lammetjie gaan jou toch mos nou nie red nie. Dit is mos net een symbool. My symbool is maar net so goed soos my broerse symbool. En? Wat het God gedoen? Wat het hy gedoen? Hy het Kain sy offer verwerp, hy het Abel sy aangeneem. Kain het so kwaad geword dat hy sy broer vermoor het, waaroor? Oor die manier en die wijze waarop sy broer aanbid het. Kan jy nou verstaan waarom die wijze van aanbidding so groot saak in die boek Openbaring is? Mense wat probeer om God te aanbid soos wat hy sê, word dikwels veracht deur hulle wat wil rationaliseer en sê, baie water, min water, wat maak het saak? Dit is net een symbool, dit maak ons die saak nie. As ek die Bijbel reg lees, dan lyk dit vir my asof God precies bedoel wat hy sê. So die vraag is eintlik, vertrouw ek God? Glo ek wat hy sê? As God sê onderdompel, gaan ek sê, weet julle wat, dis nie so belangrik nie, kom ons besprinkel. Dis in elk geval gemakkeliker, dis geriefliker. En weet jy wat, ek kon dit amper nie geloof toe ek het die dag ontdek nie, dat
die Romeinse kerk precies dit gedoen het. In die Bijbel staan daar, Johannes was ook bezig om te doop in Enon nabij Salem, omdat daar baie water was. Nou, wanneer is die groot doop veranderd naar die kinderdoop toe? En die besprinkeling? Ek het dit nie geweet nie. Die jaar was 1311. So vir 13 eeuwen lang was die groot doop in gebruik. En hy is veranderd daar by die concilie van Ravenna naar die Baba doop toe. En wat is die rede? Soos gewoonlik is hulle eerlik deur te sê, wat is die rede? In die katechismus van die Romeinse kerk staan daar, omdat dit een geriefliker methode van doop is. En het is. Wat ek vir die sê, dit is een baie geriefliker methode om een klein bakje water hier te heen en jy sprinkel, vat jou vingers en jy sprinkel het op die mond. Baie meer geriefliker is om een groot bad te kry waar jy iemand moet kry dat jy hom onder die water kan indruk. So, vir die eerste 1300 jaar die kerk na God geluister en onderdompel. En toe begin die kerk rationaliseer en sê, nee, maar dit is net een symbool, God gaan nie omgee nie, van nou af besprinkel ons. Maar God het gesê, baptizo. So nou mag jy sê, ja, nou goed, ek verstaan dit nou, hoe belangrijk is dit nou rarig. Misschien net om net te onderstreep wat die bedoeling van die doop is, moet ek misschien net blaai na Petrus toe. 1 Petrus 3 vers 20. Maar wat sê Petrus? Hy praat van die mense wat eertijds ongehoorzaam was toe die langmoedigheid van God eenmaal gewag het. In die dae van Noach, onderwijl die ark gereed gemaakt is, waren weinig, dit is 8 siele deur water heen gereed is. En dis vers 20, en dan sê hy in vers 21, waarvan die teebeeld die doop ons nou ook red. Waarvan praat Petrus hier? Hy bedoel het toch zeker nie? Die teebeeld die doop ons nou ook red. Jy word ons gered door genade, nie door die doop nie. Wat sê hy? Nie als een aflegging van die vuilheid van die vlees nie, maar door die opstanding van Jezus Christus. Door die opstanding van Jezus Christus. Daardoor, hy vat eindelijk die vloed en hy vergelyk die doop met die vloed. Wat het die vloed gedoen? Die vloed het hier die aarde skoongemaak van sonde, die vloed het alles weggespoel. En dis die bedoeling van die doop. Dis die bedoeling van die doop. Waarvan die teebeeld, die doop ons nou ook red. Nie as een aflegging van die vuilheid van die vlees nie, maar as een bede tot God om goeie gewete, door die opstanding van Christus, wat heen gegaan het na die hemel en aan die rechterhand van God is. Om die sonde weg te spoel. Om op te staan uit daar die water uit, een nieuwe mens. So hoe kan die doop jou nou red? Door die opstanding van Jezus. Jezus wordt gedoop door Johannes die dooper. Hy het nooit gesondig nie. Toe Johannes hom sê, sien, toe sê ek is nie waardig nie, Jezus sê, jy moet dit doen. Kom ons lees dit. Toe het Jezus van Galilea na Jordaan, na die Jordaan, na Johannes gekom om door hom gedoop te word. Maar Johannes het hom ernstig tegengegaan en gesê, ek het nodig om door u gedoop te word en kom u nou na my toe. Hoe antwoord Jezus vir Johannes? Hoor wat sê? Maar Jezus antwoord en sê vir hom, laat dit nou toe, want so past dit ons om alle gerechtigheid te vervul. Daarna het hy hom toegelaat. Ons het gesondig, die loon van die sonde is die dood, maar om aan die gerechtigheid te voldoen, het hy kom sterwe, hy het opgestaan, maar hy is ook gedoop vir ons, om aan die gerechtigheid van God te voldoen. En as ons hom aanvaar,
dan staan sy volmaakte lewe in ons plek, sy doop staan in ons plek. Want jou doop en my doop is nie genoeg nie. Net Jesus se doop is genoeg. Sy opstanding wat ons red, het ons verlos. Daai dief van die kruis was nooit gedoop nie. Hoe is hy gered? Jesus se doop was genoeg vir hom. Jesus se doop het hom gered. Noag is nie gered omdat hy die ark gebou het nie. Noag het die ark gebou omdat hy gered was. Ons word nie gedoop om gered te word nie, ons word gedoop omdat ons gered is. En nou kom hier 'n vraag. Een van die vrae wat ek baie keer voel, jy waag om dit te sê, omdat dit 'n bietjie naby aan 'n mens se vel kan kom. Maar by tye is dit miskien nodig dat die woord maar duidelik na ons toe kom. Dis ongelukkig baie keer 'n tweesnydende swaard. Die vraag is die volgende. Kan 'n mens die bloedoffer van Jesus in jou lewe aanvaar en dan sy bevel om gedoop te word verwerp en dan nog sê, maar ek is besig om hom te volg? Nou kan jy sê, nou maar goed, wat moet ek doen om gedoop te word? Markus 16 vers 16 sê, hy wat glo in hom laat doop sal gered word. Dan word die doop is vir gelowiges. Daar is niks magies in die water nie. Glo en gaan dan deur die water. Maar dis nou, hier vloei nou iets uit voort. Babas kan nie verstaan nie, jy moet oud genoeg wees om te verstaan. So wat met hulle gebeur? Precies dit wat met Jesus gebeur het. Wat het sy ouers gedoen? Om as baba gevat na die tempel toe, om gaan toewy, om gaan inseen by die tempel. En dan moet die ouers daai kind vat en hom groot maak en daai kind vat en hom of haar groot maak tot op die dag dat daai kind self kan gaan staan en sê, maar ek verstaan nou wat die doop beteken en ek wil ook nou graag in daardie water ingaan. Dit maak net soveel meer sin, my liewe broer en suster. Ek kom uit 'n kerkkultuur uit waar jy 'n klomp katkesante het. Almal van hulle is in standaard 9, einde van standaard 9 of matriek. Almal word 'n sekere ouderdom en dan almal gaan nou die einde van die jaar belydenis van geloof af lê. En jy sit met die klas jong mense voor jou. En soos wat jy deur die jaar met hulle beweeg, kom jy agter, maar hier is definitief van hulle wat nie ernstig is nie, hier is definitief van hulle wat nie verstaan nie, hier is definitief van hulle vir wie hierdie saak nie regtig erns is nie. En dan het jy nou hierdie probleem om nou na 'n ouer toe te stap en te sê, luister, ek dink nie jou seun of ek dink jou dogter is reg nie. En al wat jy dan kry is net moeilikheid, want wie kom sê nou vir jou, jou seun is nie reg nie of jou dogter is nie reg nie. En dan kom daai selfde kind na 4 of 5 of 10 jaar na jou toe terug en hy sê, weet jy wat, daai dag toe ek daai belydenis van geloof afgelê het, het ek nie geweet wat ek doen nie. Ek was nie ernstig nie. Ek was hoegenaamd nie ernstig nie. Maak het nie veel meer sin om die kind in te sien, die kind groot te maak en die dag as die kind werklik kan verstaan, die kind te vat en die pad van die doop, die onderdompeling met hom of haar te loop. Nee, nou maak het eintlik nie saak wat er ouderdom dit is nie. Jy hoef nie allemaal 17 te wees nie. Sommige mense kan al 12, 13, 14 wees. Jy gaan 27, 37 wees. Dis 'n persoonlike saak tussen jou en die Here. Dit gaan nie oor 'n ouderdom waarop dit gedoen moet word nie. Tweede voorwaarde, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Met ander woorde, doop hulle in die naam van die Godheid. Die Vader, Seun en Heilige Gees, leer hulle om alles te onderhou wat julle begeer het. So, wat beteken dit? Dit beteken 'n eenmalige onderdompeling.
Die Vader het nie vir ons gesterf nie, die Heilige Gees het nie vir ons gesterf nie. Jesus Christus het ook eenmaal vir die sonde gesterwe. So, in die naam, nie in die name nie, in die naam. Nie driemaal nie, eenmalig onderdompeling is die Bybelse methode. Nou, die volgende punt is dat ons kan nie maar net daar opstaan en nou maar net aangaan met ons vorige lewe nie. Ek kan nie my ou lewe wil saam sleep deur daar die water aan die ander kant uitkom asof niks gebeur het nie. Nou dit beteken nie dat jy nou volmaak of sondeloos is die dag as jy daar uitklim nie. Dit beteken dat jy daar na volwassenheid wil strewe. Dis nie jou gradeplegtigheid nie, dis jou inskrywing by die universiteit. Die derde saak, Pinkster. Petrus preek en hulle luister na hom. Toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref en hulle het vir Petrus gesê en die ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders, wat moet ons doen? En hulle antwoord hulle, Petrus sê vir hulle, bekeer julle, laat elkeen van julle gedoop word. Met ander woorde, bekeer jou, berou, belydenis, omkeer, bekering. Wat beteken dit? Wat beteken dit om diep in die hart getref te word soos waar daar staan? Wat beteken dit? Dit beteken berou. Berou. Daar staan ook dat Johannes het gekom in die hele omtrek van Jordaan en die doop van bekering tot vergifnis van sondes verkondig. So die doop is eintlik 'n openbare demonstrasie van my bekering, van my berou, van my belydenis, my vergifnis van sonde. Wat is berou? Dit beteken om in die hart geraak te word. Ek is jammer oor dit wat ek gedoen het. Ek is so jammer dat ek nou net weer my humeur verloor het teenoor my vrou, my kinders, teenoor my kollega by die werk. Ek wil dit nie doen nie. Here help my om dit nie weer te doen nie. Maar dis nie berou nie. Berou moet jy diep in die hart getref word. Here, ek het nou net weer my humeur verloor teenoor my dierbares. En ek vra u, help my. Help my, asseblief Here, help my om dit nooit weer. Ek wil dit, Here, ek wil dit nooit weer doen nie. Nooit nie, Here, nooit. Asseblief Here, ek vra u mooi, ek smeek dit by u. Hierdie ding is besig om my, Here, ek wil dit nooit, nooit, nooit in my lewe, asseblief Here, help my, ek wil dit nooit weer doen nie. Dis berou. En dan gaan die Here jou help. Hy gaan jou help om dit nie weer te doen nie. Nou wanneer moet ek gedoop word? In Handelinge kry ons die geskiedenis van Filippus op pad na Gaza van Jerusalem af. Hy ontmoet die hofdienaar van Ethiopië wat op die wa sit en hy lees die profeet Jesaja. Hy kom by hom en hy sê vir hom, hardloop na hom toe, hy sê, verstaan jy wat jy lees? En Filippus het daarin gehardloop, hy het om die profeet Jesaja oorlees, en hy sê vir hom, verstaan jy wel wat jy lees? En hierdie man antwoord, hy sê, hoe kan ek toch verstaan as niemand my die weg wys nie? Hy was besig om Jesaja 53 te lees, van die lam wat ter slachting gelei word, maar hy het nie verstaan wat hy lees nie. En dan staan daar in vers 35, en Filippus het sy mond geopen en van hierdie skrif af begin om die evangelie van Jesus aan hom te verkondig. En terwyl hulle voortreis, op die pad kom hulle by water, en die hofdienaar sê vir hom, daar is water, wat verhinder my om gedoop te word? En Filippus sê vir hom, as hy glo met die hele hart, is het geoorloof. En hy antwoord en sê, ek glo dat Jesus Christus die Seun van God is. En hy het beveel dat die wa moet stilhou. Moet stilhou en hy het al twee in die water afgeklim. Filippus en die hofdienaar en hy het hom gedoop. En toe hulle uit die water uit opklim, het klink nie vir my na besprinkeling nie. Maar die punt is dat toe hierdie hofdienaar gereed was om gedoop te word, is hy gedoop. Hy was nie eens by die huis nie, hy was in 'n vreemde land.
Als een persoon reg is om gedoopt te worden, maar die pad naar die doop met hom geloop word. Die Satan moet niet te veel tijd krijgen. Nie. Hij heeft niet gezegd, maar ik wil eerst gauw huis toe gaan, daar is goed bij die huis wat ik wil gaan doen, ik heb nog een paar goeders daar gaan doen, ik moet met mijn pa en mijn ma praten en hoor of dit reg is niet. Volgende maand is mijn verjaarsdag, dit zal een goede dag wees waarop ik gedoopt kan worden. Dat is niet wat die doop betekent. Die doop is ernstiger dan dit. Die doop is een sterven en een opstaan en een nieuwe leven. Hierdie man is nou reg. En nou moet hij zo gauw als mondelijk met hy gedoop worden. Moet die pad geloop. Nou, voor sommigen gaan dit een kort tijdje wees. Ik weet niet hoe lang hij gevat het voordat hij door die proces gevat het nie. Voor sommigen gaan het een langer tijd wees. Voor die voorbereiding. Maar die punt is, die pad naar die doop moet met die persoon begin word. Paulus en Silas is op hulle sendingreis, hulle kom in Filippi aan, hulle preek vir die mense, die mense word kwaad, hulle kom in opstand, hulle boeie, hulle gryp hulle en hulle gooi hulle in die gevangenis. En Paulus en Silas sit daar in die gevangenis in Filippi. En dan lees ons in die Bybel, en omtrent middernacht het Paulus en Silas gebid en lofliedere tot eer van God gesing en die gevangenis het na hulle geluister. In die volgende oomblik is daar een groot aardbeving en hulle kettings ruk los en die deure van die tronk smaai oop. Die tronkbewaarder word wakker en hy skrik om boeglam want hy besef sy gevangenis is seker weg en hulle gaan hom nou doodmaak daaroor. Kom ons lees. En die tronkbewaarder het wakker geworden en toe hy sien dat die deure van die gevangenis oop was, het hy swaard getrek en wou homself om die lewe bring in die mening dat die gevangenis ontvlug het. En toe hoor hy een stem. Maar Paulus het met een groot stem geroep en gesê, moenie jouself kwaad aan doen nie, dis ons, ons is allemaal hier. Ja, die deure staan oop, die kettings is los, maar ons is nie weg, ons is nog allemaal hier. Hy kon het natuurlijk nie glo nie, en toe hy lig gevra het, spring hy naar binnen en hy val bewende voor Paulus en Silas neer en hy het hulle naar buiten gebring en gesê, meneer, wat moet ek doen om gered te word? Hy besef, hy is nie gered nie. Wat moet ek doen om gered te word? En wat sê hulle vir hom? Geloof in die Heer Jesus Christus en jy sal gered word. Vers 31 van Handelinge 16, en dan staan daarin, in diezelfde uur van die nacht het hy hulle geneem en hulle wonde gewas en hy is onmiddellijk gedoop hy en al sy mense. Hoe laat was dit? Middernacht. Die man wou nie eens wacht dat die son opkom nie. Die doop is ernstig, die doop is dringend, die doop is belangrijk. En die oomblik dat iemand verstaan dat Jezus wil hee, dat hij om die water moet volg, samen met hom begraven word, samen met hom in een nieuwe leven wil opstaan, die oomblik, als iemand dit verstaan, dan moet hij of zij die pad begin loop naar die doopbad toe. Nou, is daar mense wat sal sê, maar ek is al 50 jaar Christen, wil jy nou redig? Ek leef saam met die Here, die Here hoor my gebede, ek gehoorsaam om, ek volg om, hy is my verlosser, wil jy nou redig sê, ek moet nou onderdompel word. Oh, kom ons kyk na tweede laaste voorbeeld. Het is die van Paulus, eindelijk van Saulus op hierdie stadium, terwijl ek op reis was, en na by Damascus kom hy daar op die middag skielike groot lig uit die hemel my omstraal, dis Handelinge 22:6, Saulus, op die pad na Damascus, van Damascus af, na Damascus toe. En ek het op die grond geval en een stem vir my hoor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En ek het geantwoord, wie is u Here? Hierdie op hierdie oomblik word Saulus Paulus, op hierdie oomblik kom Saulus tot bekering. Hy sê, wie is u Here? Hy besef, hierdie is bonatuurlik, hier praat iemand met hom, wat hy nie ken nie. Wie is u Here? Hy noem hom Here. En hy het my gesê, ek is Jesus die Nazarener wat jy vervolg. En net daar kom Saulus tot bekeer. En wat sê, hy sê, Here, wat moet ek doen? Here, wat moet ek doen? En die Here het vir my gesê, staan op,
Ga naar Damascus. Daar zal je verteld worden alles wat aan jou opgedragen is om te doen. En ek het dan weens die glans van daar die lucht, en toe ek dan weens die glans van daar die lucht nie kon sien nie, is ek door my metgeselle by die hand gelei en net in Damascus gekom. Staan daar in vers 11, Handelinge 22. En een sekere Ananias, een vroom man volgens die wet, wat een goeie naam gehad het, by al die jode wat daar woon, het na my gekom en by my gaan staan en vir my gesê, Saul, broeder, word ziende. En op diezelfde oomblik het ek om aangekyk, hier vind een wonderwerk plaas en Paulus kan weer sien. Hy het tot bekering gekom. Maar nou, wat sê hy vir hom? Vers 14, en hy het vir my gesê, die God van ons vaders het jou voorbeskik om sy wil te ken en die regverdige te sien en die stem uit sy mond te hoor. Die Heere het aan jou verskyn, Paulus. Hy het jou voorbeskik om sy wil te ken, om die regverdige te sien en die stem uit sy mond te hoor. Jy was bevoorreg om dit te sien en te hoor. Want jy sal vir hom by al die mense een getuie wees van wat jy gesien en gehoor het. Ek gaan jou nou uitstuur na die mense toe, jy gaan nou vir hulle vertel wat jy gesien en gehoor het. En nou, waarom versuim jy? Staan op, laat jou doop, en jou sondes afwas, terwyl jy die naam van die Heere aanroep. Laat jou doop. Laat jou doop. En jou sondes afwas. Wat een krachtige woord staan hier in die woord van die Heer. Paulus, jy kom nou net van Stefanus' steeniging af. Jy was die man wat daar dit georgestreer het. Jy was die man wat die kleren by mekaar gemaakt het. Dit was onder jou bevel dat daar die steeniging plaasgevind het en jylle Stefanus vermoor het. Paulus, kom en laat jou doop, laat jou sondes afwas. Kom was hier die moord wat jy nou net gepleeg het af. Kom, laat jou doop. En dis wat die doop beteken, my broer en sister. Ek kan nie vir jou vertel in woorde wat het beteken om 60 jaar se sondes daar in daar die watergraf achter te laat. Want dis wat die doop beteken. Een laaste voorbeeld. Jesus kom na Johannes toe. Johannes is bezig om te doop in die Jordaanrivier. Hy kyk op en hy sien Jesus en hy sê, daar is die lam van God wat die sonde van die wereld wegneem. En die volgende wat hy sien, kon hy amper nie glo nie, dat die lam van God is bezig om af te loop in hierdie modderige water van die Jordaanrivier. En hy sê vir hom, Johannes, doop my. Johannes sê, meester, ek is nie eers werd om die skoenriem vast te maak nie. Jesus sê, dit moet gedoen word, sodat ons aan die geregtigheid kan vervul. En Johannes kom en hy doop die sondelose seun van God. Hy doop hom. En toe Jesus uit die water uit opkom, toe hoor hulle stem uit die hemel, dis my geliefde seun in wie ek welbehae het. Nou stel jy voor, Jesus kom uit die water uit, en hier kom een man na hom toe aangeloop, en Jesus vra vir daai man, is jy gedoop? En die man sê vir hom, nee, ek is nie gedoop. En Jesus sê vir hom, maar ek is nou net gedoop. En die man sê vir hom, weet jy wat?
Dit mag misschien voor u nodig geweest het om u te laat doop, maar ik denk niet dus voor mij nodig om mij te laat doop. Voel je ook, hier is nou iets verkeerd? Hier is iets nou niet reg nie. Als die sondeloze Seun van God hom laat doop het, wat dan van mij en van jou? Mag die Heere baie nabij aan u wees, terwijl die Heilige Geest, die naprediker van die woord is. Want ten einde laaste oortuig geen lesing enig iemand nie. Dit is die werk van die Heilige Geest. Op sy tyd, op sy manier, met elke mens. Mag die Heere baie nabij aan u wees. Hemelse Vader, dankie vir u woord. Dankie vir die waarheid van die woord, ook rondom die doop. Baie van selfs die kinders hier op aarde, Heere, verstaan dit nog nie. Baie is nog steeds oningelig met betrekking tot die ware betekenis van die doop. Dankie dat die woord vir ons die lig op die onderwerp gegee het vandag. En nou gee ek elke kyker, elke toehoorder, elke een, Heere, gee ek aan u oor, sodat die werk van die Heilige Gees verder in hulle lewens kan plaasvind. Doen dit dan, Heere, tot u verheerliking, is my gebed in Jesus' naam.